Latoskuela. Goeienaand en baie welkom bij ons speciale tuindag Kuela. Nou en dan hoor die mense sê dat kinders nie meer in die buitelug kom nie, maar die 10-jarige Johan Koetser sal jou beslis verkeerd bewys. Hy spog reeds met 'n vetplantversameling, as ook 'n spoggerige groentetuin van sy eie. Vandag is natuurlijk Nationale Tuindag en in daardie gees het Johnny so 'n paar wenke by Johan gaan optel. Johan is lief vir plante. So lief dat hy tydens gesinsuitstapjes op wynplase vir hom steggies pluk om by die huis aan te plant. Hy het selfs met sy verjaarsdagpartytjie vir elkeen van sy maats 'n selfdoen tuintjie as geskenk gegee. Johan, so lekker om vandag hier by jou te kuier. Vandag kan ek ook meer leer oor tuin maak. Maar waar die gogga vir jou beginne byt? Ek, vanaf ek kan onthou, was ek nog baie lief vir plante. My eerste paar plante het ek geplant toe ek rondom 4 en 5 was. En jy lees ook baie op oor, en vooral in jou pa se tydskrifte neem ek aan. Jy kyk ook baie programme daaroor. Is het National Geographic wat jy kyk, nie? National Geographic, ja. En die tydskrifte wat jy lees? Is ook National Geographic tydskrifte, ja. My pa collect dit. En jy help mama en papa so hier en daar, of doen jy alles op jou eie? My pa sal my help om die tuin te spit en kompos af te bring, en as dit laat raak om van die gate te grawe. Maar ek sal meestal van die groente self plant en die mengsel van die potte self meng. En my ma sal sy nou en dan as die plante in die potte te groot raak, sal sy my help om van die steggies af te breek en in nuwe potte te plant. So hulle is net jou handlangers. Ja. Johan sê vir my, jy is nog so jong. Hoekom dink jy is tuin maak en tuinbou so belangrik? Sodat ons in die toekoms baie vir ons kinders en kleinkinders ook 'n groen, sodat hulle ook die plante in die natuur kan sien en dat daar nog baie spesies oorbly en nie almal uitsterf nie. Ons nodig ook baie ernstig plante vir suurstof en so voorts. Johan was nog net altyd lief vir tuin maak. Ons het seker reg agtergekom toe hy sy eie plantjies begin koop. Toe hy nou sê maar hy wil 'n plant koop vandag. Hy wil nie saam met ons in die restaurant sit nie. Ek was verlig, want jy weet kinders op 8 of 7 jaar oud hardloop rond en spring oor banke en gaan mal, maar Johan was net altyd rustig en het sy eie ding gedoen en het besluit ek gaan my diertjie kry of 'n plant. Sy groot droom is nog steeds om 'n plaas in Nederland te hê, want Nederland is so vooruit met hulle plantwerke. Hy besluit nog veeartsplante plaas, maar die plaas in Nederland is maar die een waar hy die meeste praat. Vir lank wou hy net in stoutels werk. Ons kon hom hier daar afkry nie. Hy wil in stoutels werk, maar hy begin nou verder dink. Dit laat my ontspan, net om my vingers vuil te kry en dit bring vir my in 'n streslose brek. Paul, vir jou eie tuin, is daar nog ander tuine wat jou inspireer? Tuine soos Babylonstore en my ouma se tuin. Sy het nie 'n baie groot tuin nie, maar sy het baie verskillende blomme, plante, rankplante wat baie groenigheid uitbring. Benewens die vetplante is Johan veral ook lief vir groente en kruie, wat mens duidelik aan sy tuintjie kan sien. Ek is 'n tuinier. Ek werk by Babylonstore. Iemand soos Johan het natuurlik vir my tuinmaak aan 'n ander lig laat sien vir iemand op sy jonge ouderdom wat nou al so mal is oor plante en struike en groente en so aan. En dis iemand soos Johan wat natuurlik ook besluit het om liewer screens vir greens te gaan. Dit is iets, dink ek, wat die wêreld kan nastrewe. Iemand soos Johan is vir my inspirasie. Ek is half 'n tuinier, so ek het sommer nou baie moed na ek vandag vir Johan gesien en ontmoet het. Ons gebruik van die ou kombuis, ou blaarslaai, appel, afval van die kombuis en tuinblare ensovoorts. So soek hy meer soos 'n grove tekstuur, sal ons nog 'n bietjie bysit. Ons kan nog 'n bietjie bysit. 'N bietjie van die gewone tuingrond om net die grip te gee. Ja. Wat is dit omtrent vetplante wat vir jou so fascineer? Die verskillende teksture, die groot variety, soos die groot verskeidenheid van al die verskillende soorte vetplante wat daar is, die mooi blomme, die stekelspuntjies, hoe hulle water hou.
Ek is juist in die proces om my eie tuin so bykie op te knap. Nou, ek dink ek na die rechte man toe vandag gekom, Johan, om my so bykie touwys te maak. Wat plant ons? Ons gaan vandag 'n paar gewone boontjies plant. Goed, waar begin ons? So ek kyk altyd eers rond om my matings te maak. Jou matings? Ja, jy wil nie die plante direct op mekaar plant nie. Ok. So daar kan jy so een duim en een half afgrawe. En daar kan jy nou kom om jou saailing uit te haal. En dan druk jy hom nou so liggies uit, van jy wil nie van sy wortels beskadig nie. Jy moet vir hulle aan die begin, wanneer hulle nou in hulle nieuwe grond is, sodat dit 'n bietjie beter kan uitsyfer en die grond nog seker kan afdruk en seker maak, daar is geen lugborrels of enigiets daar. Sê ja, ek het vergeet daarvan, ja, laat daar geen lugborrels. So, ek sal die water help om dit af te druk en dat die grond sy plek vind. Wat se ander wenke het jy nog vir mense wat graag tuin wil maak en begin 'n plant? Doen, kyk rond, vind uit watter plante sal goed groei in jou omgewing, watter tipe grond jy het. Soos byvoorbeeld, ons het aan die begin baie kleierige grond gehad, toe het ons eers vir jare allerhande nuwe komposse en sandie ingewerk, en is het baie meer beter van groentetuingrond, as jy nou gaan vir groente. Behalwe vir die groente en die mooie blomme wat jy plant, is dit nie die hoenders wat jy het as om vir jou so'n bietjie besig te hou met die diere? Nee, ek het ook 'n Yorkshire Terrier, 'n paar goudvisse, 'n voël, ja. Kinders se ouderdom, dink ek, beskou dit miskien op die stadium nog nie altyd as so cool, jy weet, om nou tuin te maak en hoenders met te boer, maar hy het hulle klomp kinders in die klas aangesteek wat ook nou al intussen begin hoenders boer het. Ja, soos hy ons familie basies gelok het om mama kom uit, kom ruik die plantjie, papa kom voel die blaartjie, jy weet. So hy maak 'n mens bewus. Die rede kom jy so van vetplante, ons weet die afgelope tyd was dit baie droog in die Kaap gewees, dit een van die redes, hoekom jy ook so baie van vetplante? Ja, baie van die ander plante het hy so goed gedoen, en vetplante was een van die enigste plante wat eintlik maar oorgebly het. Toe begin ek in hulle inkyk en hoe taaf hulle is, en ook na al die verskillende mooie blomme, en hulle grove uit, en hulle groot verskeidenheid van verskillende soorte vetplante, het ek baie van gehou. En nou, om tuindag behoorlik te vier, sit ons aan vir 'n heerlike feestmaal. Tuindag gehad op hierdie jaar in sy vierde jaar, en vir ons is tuindag belangrik in die sin dat mense moet hulle tuin vandag geniet. So vandag moet ons gereedskap wegsit met groenigheid reg rondom ons, en natuurlik ook dit sal vier met 'n kransie, met blomme, tuisgemaakte blommekranse uit jou tuin uit, om tuindag saam met ons te kan geniet. Cheers, julle, baie dankie. Dankie vir die lekker kuier, waardeer het verskriklik. Daar sê hy. Tuindag is 'n baie belangrike dag, want jy kan terugsit en net kyk na die plante wat jy al geplant het en hoe mooi jou tuin is. Dit laat al die moete by mekaar kom. Op jou verjaardag ouderdom mag Johan Koetser dalk nog nat agter die ore wees, maar ek reken met sy passie gaan hy eendag nog behoorlik blom. Gelukkige tuindag aan almal en lekker tuin maak.